Ek ry terug van die gym af vanoggend en ek dink, Here, wat moet ek voordoen? Wat kan ek bid vir my mense? Op sielskos en op TikTok en op Facebook. Here, hoe kan ek bid vir hulle? Wat is dit wat die boodskap wat U graag wil hê ek moet voorbid vandag vir hulle? En die Here sê duidelik vir my die volgende: Talita, weet jy hoeveel onmin tussen my kinders is oor die feesseisoen? 'n Tydperk wat eintlik vol liefde moet wees, geluk en vreugde, is die meeste van die tyd, na Kersfees en Nuwejaar, dan is daar altyd iemand wat hartseer is, wat te nagekom voel, wat voel asof mense hulle nie raak sien nie, asof mense nie hulle boundaries of hulle grens, hulle persoonlike grense respekteer nie. En dit gebeur elke liewe jaar. Hier in middel November tot die einde van Desember, tot die middel van Januarie of die einde van Januarie soms nog, is daar mense, talle mense wat selfmoord pleeg. As gevolg van konflik in families wat nie geadresseer word op 'n gesonde manier nie. So kom ons bid bietjie vir elke liewe familie. Ek bid nie net vir jou wat my stem hoor en my gesig sien vandag nie. Ek bid ook vir jou gesin. Abba Vader, vreeslik dankie vir hierdie pragtige mens. Here, ons weet U hart is om sterk, gesonde, gelukkige families te kweek. Here, en daarom bid ek vandag dat alle konflik geadresseer sal word op 'n gesonde manier in elke liewe familie. Here, dat elke persoon in elke familie sal weet, van klein tot groot, hoe om gesonde perke in te bring en persoonlike grense te stel, sonder dat hulle skuldig voel, sonder dat hulle voel hulle is hartseer, of sonder dat hulle voel hulle kan nie dit doen nie. Here, gee elke liewe persoon die krag om persoonlike grense te stel wat nodig is met familiebyeenkomste. Here, en vir die mense wat sukkel met toksiese families, Here, vra ons dat hulle die krag sal hê om nee te kan sê, sodat hulle nie nodig het om die mishandeling deur te gaan wat hulle elke keer voel op familiebyeenkomste nie. Here, dankie dat ons weet dat U liefde is al wat ons nodig het. U liefde is genoeg vir ons. U genade is genoeg vir ons. Dankie Here dat U liefde ons sal deerdra deur hierdie feesseisoen. Dankie Here dat U seën gestuur het vir ons om te sterf, om ons te wys hoe lyk regte liefde. Help ons om te vergewe, help ons om te verstaan in elke opsig dat ons is verantwoordelik om diegene te vergewe wat ons te nakom. En om hulle te laat weet dat ons hulle vryspreek in die naam van Jesus Christus. Dankie Here vir U genade. Beskerm die familie.